Ons is bezig met die zogenaamde Petrus-cyclus in Handelingen 8 vers 3 tot 11 vers 18, wat klem lê op die apostel Petrus' werk bij Jerusalem, ook die verhaal van die Filippus en die verhaal van Paulus' bekering. Maar ons staan stil bij Handelingen hoofstuk 10, Petrus in Petrus' werk, maar net zo'n stukje lees ek ook in die einde van Handelingen 9. O ja, en ek sit hier so, ek hou altyd daarvan om hier te sit. In ons huis het ons altyd memorabilia. Ons huis vertel vir ons stories van ons lewe. Hier langs my sien ek, ek weet nie of hy in die kamera skoot is nie, hang 'n klok wat ons in met die hore aan Griekeland gekry het, maar hier agter my is van my kosbaarste aardse skatte, as ek het so mag sê. Nie geldelik baie werd nie, maar vir my simbolies baie werd. En dit is kruisspykers uit die Romeinse Ryk. Uit die Romeinse fort in die jaar 80. Ernste museum dit een keer vir my gegee. Dit het behoue gebly omdat dit in modder marsh vastgeval het. En dit is, kun jy sien, die lang ou spykers, kruisspykers, of spykers wat onder andere gebruik is om mense vast te spyker aan houtkruise. Ons is by Handelingen 9 en ek sluit aan by vers 32 tot 43 en ons gaan in hierdie paar oomblikke saamreis, Handelingen 9 tot daar by Handelingen 11 vers 18, met name Petrus. Ons kom achter, hy het by gelowiges gekom in Lida. Nou as jy op die kaart kyk, dit is daar rondom huidige Tel Aviv, die stad Joppe en al daardie plekke waar Petrus ook dan uiteindelik geblei het. En ek weet nie veel daar was nie, ek al so paar keer met mense. Daar is nog so'n huisie wat hulle associeer met die leerlooiers huis, Simon, waar Petrus geblei het. Natuurlijk nou meer moderne plek, maar dit is nou net altyd lekker om in sulke plekke draai te maak. Nou ja, in elk geval. Ons lees dat hy daar in Lida, dat hy daar een man uit die, wat gesiek is, Eneas, wat bedlegend is, dat hy om genees in die naam van die Here Jesus, vers 39. En allemaal hoor daarvan, en dit bring groot bekerings, net soos in Jesus' aardse optrede, is Petrus' optrede besig om groot bekerings tot gevolg te hê. En dan hoor ek dat hy in Joppe, daar teen die see, waar hy bly is, daar 'n vrou met die naam Tabitha. En is interessant dat dit amper een woordspel het met die Markus 5, Lukas 8 verhaal, met die dochterkie vir wie Jesus sê Talita Kumi in Aramees. Tabitha klink amper so, Talita is die term vir wildsbokkie, of ja, bokkie, en toe hy ons het, sê daar is een mooi woordspel tussen Tabitha en Talita. Hoe dit ook al sê, haar Griekse naam Dorcas, en ons hoor een mooi ding van haar daar in Joppe. En is sommer interessant, vriende, dat die ouens wat regtig moeite doen om Lukas na Handelinge theologies te lees, goeie theoloog, vir ons sê dat Lukas lief is, baie lief is om vrouwe sy verhale te vertel, meer as die andere evangelies. Lukas, onthou jy in die evangelie, die verhale van die vrou wat Jesus se voete natuil, Lukas 7. Ons het die verhaal van Martha en Maria, Lukas 10. Ons het die verhaal in die begin van Elisabeth en van Maria, lang verhale aan die begin van Jesus' geboorte. Ons het die vrouwe wat vir Jesus sorg uit hulle middele, Lukas 8. En dit is interessant dat dit altyd so in pare vertel word, die verhaal van een man en die verhaal van een vrou. Nou het ons Eneas en dat was die verhaal van Tabitha, wat die dood opgewek het. En dit het nogal een ondertoon van die verhaal was, dit 2 Konings 4, onthou jy Elia, daar in die vers 30's, waar hy ook die opwekking doen. En hier het ons iets soortgelyk, waar Petrus, hier die weduwee wat siek is, wat uitgeleë word in die bovertrek as hy sterf, as die nuus hom bereik, en dat hy gauw oorkom in die bokamer, net soos Elia van ouds, en dat allemaal huil, al die weduwees as hulle vir Dorcas sien, ach, as kies toch, as hulle vir Petrus sien,
en dat Petrus allemaal uitstuur, compleet soos Elia, vers 40, langs haar kniel en vir haar bid en dan staan sy op. En dan is die weduwee en al die ander geweldig blij en die hele dorp hoor hiervan. Nou ons weet in die vroege kerk was daar een bediening aan weduwees. Paulus verwijst daarna as hy vir Timoteus skryf oor die bediening van weduwees. Ons sal het in vandagse taal amper een amp kom noem. Ons het eintlik mos nou maar net eintlik 'n diakensamp en 'n ouderlingsamp. In die vroege kerk was daar nie ampte, titels, poste nie, dit was funksies. En weduwees, omdat daar so baie was, het die opdrag gehad om ander weduwees te versorg, wat hulle nie meer een man gehad het of familie gehad het nie. En Dorcas was so iemand. En nou wek God haar uit die doodheid op deur Petrus. En die hele Joppe hoor hiervan. En dan hoor ons vers 43 van Handelinge 9, dat Petrus geruime tyd by Simon, 'n leerlooier, gebly het. Want hou jy, ek het nou verwys na die Ethiopiese ambtenaar wat onrein is. En toe het ek gesê, in Joodse traditie is onreinheid uiterlik. Lichaamsvloeistoffe wat afskei vanweë siekte toestande, melaatsheid, interne vel probleme wat op jou vel uitslaan, selfs seksualiteit het jou onrein gemaak vir sekere tye, menstruasie, jy noem het jode onrein gemaak. En kontak met sulke mense het jou ook aangesteek. Sonde het jou onrein gemaak, die vrou in Lukas 7 wat aan ons Here Jesus raak, dra onreinheid oor. Jode glo onreinheid is altyd sterker as reinheid, so as 'n rein mens in die teenwoordigheid van 'n onrein mens is, dan raak in jou as jy onrein. Jy kan nie saam met onrein mense eet nie en hulle huis bly nie. Dis die story van Cornelius en van die leerlooier. Ons gaan hoor in Handelinge 11 nou as Petrus in Cornelius se huis ingaan, sy eerste woorde, kan het maar lees, dat hy, as hy in sy huis ingaan, dan sê hy vir hulle dat hy eintlik nou iets doen wat 'n Jood nie mag doen nie. Dat dit mens eintlik onrein maak. Ek my oog spring net oor die teks. Ek sal nou kry daar na Handelinge hoofstuk 10. In elk geval. So Jode kan nie met onrein mense assosieer nie. Jy vermy hulle. En ons weet uit Joodse traditie dat leerlooiers eintlik ook onrein was, omdat hulle moet dikwels met onrein diere se veller werk. En nou bly Petrus by so iemand. En dan skuif die toneel, ons is nou by Handelinge 10, Cornelius. En ons hoor van Cornelius, hy is in die Italiaanse regiment. Nou ons het inskripsies hier in die jaar 69, wat vertel van hierdie regiment daar in Syrië. Daar is ook vroeëre inskripsies, maak nie saak nie. En hy is in Caesarea. Nou, net bykie om jou kaart te kyk, as jy al in Israel was, dan was jy verseker al in Caesarea Maritima, Caesarea aan die kus, net so klompie kilometer noord van Tel Aviv. Ons begin altyd ons toer, of meeste van ons toere, die ons al saam my gereis het, begin ons gewoonlik daar. Dan gaan sit ons daar in die, op die groot, in die groot theater, openlig theater wat daar is. En dan vertel ons die story van Cornelius wat daar was en ook van Handelinge 12 Agrippa, die koning wat daar gebly. En ook Handelinge 26 tot 28, want Paulus is in Caesarea Maritima vir 'n klompie jare gevange gehou. En daar het hy verskyn voor, onthou jy, Felix en Festus, die twee goewerneurs. Romeinse goewerneurs het oor Palestina geheers. Vroeger toe Herodes die Grote nog die koning was, het hy geheers. En toe hy sterf, is dit verdeel onder sy seuns. Die ou spul was so korrup, Filippus en Herodes Antipas en al die ander, dat die Romeine Judea oorgeneem het en het onder die jurisdiksie van 'n praefectus of 'n goewerneur gestel het. Ons ken vir Pontius Pilatus. Herodes Antipas het nog geregeer, hulle het hom toegelaat om oor Galilea te regeer. Herodes Antipas is die ou wat Johannes die Doper onthoof, onthou jy? Daarom Matteus 14, as Jesus die nuus kry dat hy dood is,
Matteus 11, dan gee Jesus pad en kom die skare en hy loop op die see onder andere. In Handelinge, Lukas 23, verskyn Jesus in Jerusalem voor Herodes, Antipas en Pilatus. In Lukas 13, weier Jesus om Herodes Antipas te sien. Hy praat van die jakkels, so hy regeer oor Galilea. Die Romeinse goewerneurs bly in Caesarea Maritima, hier waar Cornelius is. En daar het hulle hoofkwartier, dan gaan hulle net vir die feeste Jerusalem toe. Onthou jy? Daar was in Jerusalem een vesting waar die Romeinse soldaten gestationeerd was. Burg Antonia, vesting Antonia. En as jy al in Jerusalem geloop het, dis daar by op die laaste, die groot pad wat mens altyd stap, die Via Dolorosa, daar in die kerk van Ecce Homo, daar waar Jesus voor Pontius Pilatus verskyn, wanneer hy in Jerusalem is vir die paasfees. Maar nou is ons terug, net om so 'n bietjie archeologie vast te maak, en hy is in die Romein, in die Italiaanse regiment. Met ander woord, hy is Italianer. Meeste kere het Romeine biervolke gebruik om militaire dienstplig te doen, die Egiptenare, die Moabite. So die Romeine verover hulle, dan word jy beveel tot verpligte militaire dienst. Weier jy is jy dood, as jy nie een goeie soldaat nie, maak jy jou dood, so jy dan eindelijk nie een keuse nie. Maar hierdie is die Italiaanse regiment, dis die manne van Italië. Nou hoor ons hoe engel eenmiddag 3:00, want hy is een godvreesende, ek het nou al vertel, is Epumenos, nou word nog een ander Griekse term gebruik. Dit beteken, hy is een persoon wat hom bekeer het tot die Joodse godsdienst, as een nie-Jood, wat sekere Joodse rituele nakom, Joodse gebruike. Terwyl hy besig is om een van die gebruike na te kom, namelijk die middaggebed, verskyn 'n engel aan hom en sê, gaan haal, want die Here het gesien, vers 4, dat hy baie oprechte, hy is in die Ou Testamentiese taal, het tzaddik, die tzaddikim is die oprechtes, die David sê, hy is het tzaddik, ha tzaddik, hy is oprecht van hart. Job sê dit, deel van op godsdienstige oprechtheid is precies wat Cornelius doen. Jy bid en jy verzorg die armes. Onthou jy? Matteus 6, Jesus vertel ook hoe lyk ware godsdienst. Onthou jy Matteus 6, 1 tot 18? Vas, gebed en almoese. Wel, Jesus is nie beïndruk met hoe die Jode dit doen. Hulle bid op straat in sy hoeke, hulle gooi as op hulle koppe, is hulle vas en hulle gee net almoese of hulp in die armes om deur ander gesien te word. Maar die engel sê, God het vir Cornelius raak gesien. En sy oprechte hart het God aangegryp, maar oprechtheid red jou nie. Christus moet jou red. En 'n engel kan nie preek nie, onthou jy. Net mense kan preek. So, hier kom die engel weer, net soos met Filippus. Hier is hier uitverwysings. Gaan haal vir Petrus en Joppe. Hier is jou precieze adres. Hier is jou GPS. Hy is by Simon, die leerlooier, by die see. Daar sy. En daar stuur Cornelius twee van sy huisbediende en een van sy leiwagte, godsdienstige, om vir Petrus te gaan haal, die drie manne. Toneel 2. Die volgende dag, teen 12:00, terwyl hulle op reis is na by Joppe, waar Petrus is, dis so meer as 'n dag se reis, is Petrus self vanmiddag, in die middags stonde is hy besig om te bid. Baie Jode het op die dakke geklim, die huise was klein, het was donker, baie Joodse huise het nie vensters gehad nie, daar was nie glas nie, so die bouman het 'n cementplek, en dan sit jy maar daar binne, maar het was te gevaarlik om partykeer hout vensters in te bou. Hoe dit ook al sy, Petrus bid op die dak, daar is bietjie luggie wat trek, terwyl hy bid, raak hy honger, daar is nogal iets moois. Hy wou iets gaan eet, want hy ruik die kos. En gaan hy in 'n geestesvervoering, letterlik hy beleef 'n visionêre ervaring. Hy sien die hemel oop, vers 11, en 'n doek wat afsak met amper die Leviticus 11 se soort diere, al die soort diere van Genesis 1,
kruipende, viervoetige, al die wilde voels is in die laken. En dan hoor hy een stem wat vir hom sê, kom Petrus, slag en eet, vers 13. Hierdie is een kanon van een tekst. Dit is die opgradering van Pinkster vir Petrus, sal verduidelik. Petrus sê, nooit nie Here. So wie praat met hom uit die hemel? Petrus sê, die Here. God sê, neem en eet. Petrus sê, nooit nie Here, ek het nog nooit iets geëet wat onheilig of onrein is nie. Nou in die Grieks is dit twee termen wat veronderstel algemeen en onrein. Nou, kom ons dink gou weer vir oomblik. Ons het nou al gepraat oor onreinheid. So, ek het al gesê, sekere mense is onrein. Soos die ontmande. Leerlooiers is dikwels as onrein beskou. Kos. Jode eet net rein kos. Vandaag staan het bekend as kosher. In al die voorskrifte, jy moet Leviticus 11 gaan lees. Wat is die voorskrifte? Tot vandag toe sal een jood, oprechte jood, nie onrein kos eet nie, wat hulle as onrein beskou. En het moet ook op een sekere manier voorbereid word. En terwijl ek so koffie drink, want hou ek altyd in Jerusalem, en in, as ons in Galilea is, jy krijg bijvoorbeeld op Shabbat, krijg jy nie cappuccino nie, want melk en soan moet op ander maniere hanteer word. Maar as die sonnetjie sak, papi, dan kan jy cappuccino vat. Ek het een dag letterlijk by jou gestaan en gesê, dit is al donker, die son het gesak, hy sê, nee, Shabbat is nog nie voorbij nie. Ek sê, daar gaat hy. Hy sê, nee, hy is nie voorbij nie. Ek moes die ouwe omtrent daar gestaan, ek vir hom sê, meneer, sê vir my Shabbat voorbij is, dat ek een goeie koffie kan kry. Maar hoe dit ook al sê, ek onthou ook op 'n ander dag, toe ons in Jerusalem was, een Sondag, of op een Saterdag, wat hulle Sabbat is. Sabbat is mos nog vandag, van Vrydag aand tot Saterdag aand, as die son sak. En daai oggend wil ek een stukkie toast maak, dat daar in die eetsaal, en ek sien die toast, die groot machine waar die broodjies rooster is af, en ek vraag vir jou, hy sê, no, it's Shabbat, you can't toast. Ek sê, hoekom nie? Hy sê, oh, Shabbat laws, so dit oortree Shabbat. Maar kyk so en ek sien die koeldrankmachine is aan. Daar waar die lemoensap is, so jy kan die koeldrankies koud hou, maar jy kan nou net nie toasties maak nie, dan oortree Shabbat. Ek verstaan Jesus se frustrasie met al die reels, maar dis 'n ander gesprek. En Petrus sê vir die Here, ek weier. Hoor nou mooi, God sê, Petrus eet. Petrus sê, is hierdie 'n truc? Ek is 'n Jood, Here. Ek ken Leviticus 11. Ek meng nie onrein en rein kos nie. Hier is goeie kos, maar die onrein kos wat saam met dit is, maak eintlik alles onrein tegnies. I don't eat. En nou, hoor hy 'n stem die tweede keer, wat vir hom sê, wat God rein verklaar het, mag jy nie onrein ag nie. Petrus, luister mooi, God sê, eet. Petrus sê, ek sal nie. Dit het 3 keer gebeur. Gedorie waar. Petrus is nie goed op 3 nie, onthou jy? Onthou jy, Markus 14, hoeveel keer het Petrus nou weer vir Jesus verloon? Onthou jy, Johannes 21, hoeveel keer het Jesus nou weer vir hom gevra, het jy my lief? Hoeveel keer het die laken uit die hemel uitgekom en sê die Here, eet? Petrus sê, ek sal nie. Wat God rein verklaar het. Hier is een moeilike tekst, maar ek dink ons moet hierdie tekst hoor. Die Ou Testament sê, jy kan nie onrein kos eet nie, God sê, van nou af kan jy. Beteken het Godse woord verval? Nee, dit beteken die nietste testament sê, onrein het nou nuwe betekenis. Onrein is nou verander. En daarom sê ek nog altyd geliefdes, ek lees nie die Bybel deur die 10 gebooie nie, ek lees die 10 gebooie deur Christus. Christus is die norm, wat Christus sê is reg. Hy bepaal, dit sê nie Godse woord verval, ek sê dit een dag vir iemand. Nou sê let, jy sê jy Godse woord verval, ek sê meneer, ek is bekommerd dat jy so min van Jesus dink, dat jy die 10 gebooie bo hom stel. Nee, die 10 gebooie is nie verkeerd, nie. Dit staan, dit is die morele wet van God. Maar God sê, daar is dinge in Leviticus wat nie meer staan nie. Die morele wet staan, maar jy moet by Jesus gaan vra. Jesus is nou die norm. Daarom sê ek altyd, jy moet die 10 gebooie deur Jesus lees. Jy moet nie die Jesus deur die 10 gebooie lees nie.
ons moet eigenlijk elke zondag in die kerk sê ek die bergrede gelees het. En dan nou en dan die 10 gebooie daarmee saam. En hoor weer, nou my nie verkeerd hoor, natuurlijk sit God se heilige tydlose ewige woord die 10 gebooie. Maar Jesus sê hoe lyk die 10 gebooie, Matteus 5 tot 7. En Paulus sê in Romeine 13, hoe hou jy nou die 10 gebooie? En Matteus 22 sê, wat is die essentie nou van die 10 gebooie? En nou kom God en hy sê, reinheid en onreinheid het nou verander. Ek sê nou vir jou, wat God rein verklaar het, sal jy nie meer onrein ag nie. Pinkster 2.0 vir Petrus breek aan. Want tot nou toe het Petrus primair op Jode gefokus. En nou is het tyd om uit die onrein kos, wat nou rein geword het, 'n les te leer. En terwyl Petrus wonder wat het beteken, want hy het nie die visioen verstaan nie. Kantlyn opmerking. Baie keer sê mense, ag, as ek net 'n visioen van die Here kan kry, as God hom net aan my kan openbaar, dan sê ek altyd vir hulle, gaan lees 'n bietjie in die Bybel, almal wat visioen het, hulle sukkel om dit te verstaan. Petrus verstaan nie sy visioen nie. Hy het gewonder wat beteken hierdie visioen. Hy kon dit nie deurdink nie. En terwyl hy nog so wonder, is dit asof die Heilige Gees vir hom sê, Petrus, kanselleer. Kom ons gradeer jou op na Pinkster 2.0. Jy is nog by Pinkster 1.0. Net soos Abraham in die Ou Testament. God sê vir my, sy kind, en dan staan hy en lag vir die Here in Genesis 17. Hy verstaan nie. Jy moet nie dink, jy sal altyd glo nie. Ek bedoel, Rigter 6, daar kom praat die Here met Gideon. En hy dink is 'n grap, totdat hy hom doodskrik, as hy sien het is nie. Maar, jy moet nie met God een speeliekie speel nie. Skies, is dit my koffiemachine wat afsit. Petrus, terwyl hy wonder wat die visioen kan beteken, kom die Heilige Gees en sê, kanselleer Petrus, kom ons verduidelik vir jou. Daar is 3 mans hieronder, wat na jou staan en soek. Hulle is onrein, maar ontvang hulle, want hulle is nie meer onrein nie, want hulle is heidene. En Joodse tradisie sê, jy laat nooit 'n nie-Jood in jou huis toe nie. Hulle is onrein, hulle besoedel jou, hulle maak dat jy nie in die sinagoge kan ingaan nie. En God sê, dis nou gekanselleer, dis nou Pinkster 2.0 in Joppe. En dis my so lekker. As die Here wil, gaan ons weer volgende jaar Israel toe. En ek het gesê, hierdie keer wil ek nou weer Joppe toe gaan, die laaste paar kere kon ek nie, want ons toerprogram was net te vol. En ek begin altyd daar in Joppe, dan lees ek die verhaal van Jona, wat geweier het om na al die ander nasies toe te gaan. Onthou jy die boek Jona? God wil hom in Nineve, dan vat hy van 'n geboot Tarsis toe, in die Hebreeus. En Petrus moet in Joppe dieselfde leer as Jona. God is die God van die nasies, hy kom vir alle mense. En dan ontvang Petrus hulle en dan hoor hy die verhaal van Cornelius en dan die volgende dag vat hy die pad, want mens kan nie in die nag reis nie, dis te gevaarlik. En 'n dag later, hulle moes seker nog ergens 'n nag oorslaap, want tussen Joppe en Caesarea Maritima is dit bietjie meer as 'n dagreis. En nou kom hulle in Cornelius se huis. En Cornelius dink, en hulle het vir hulle gewag, en hy ontvang hom soos wat mense baie belangrike man moet ontvang. En Petrus sê dan vir hom, dis die vers wat ek nou gesoek het, vers 28. Hy doen nou iets wat mens glad nie mag doen nie. Hy gaan in 'n Jood, in 'n nie-Jood se huis. Maar God het vir my gewys, dat ek geen mens onrein of onheilig mag beskou nie. Het God het al vir jou gewys? Ek wil nie eens terugdink in ons eie landse geskiedenis nie, want dan word allemaal altyd vir my kwaad. Maar ek het groot geword in Suid-Afrika met apartheid. En niemand het ooit Handelinge 10 gelees nie. Dit was nie asof Pinkster 2.0 by ons aangekom het nie. Ek onthou op 'n dag as 'n jong dominee het ek vir iemand gesê, hoe kan het wees dat ons so lewe soos ons leef? Toe sê, ons gun al die mense om op hulle eie te lewe. Sê ek, ja, julle gun dit vir hulle, maar julle maak dit nie vir hulle moontlik nie, want ek het Sondag aan Tembisa, as 'n jong seun, 'n matriek seun, en 'n staat 9 seun, het ek gaan Bybels verkoop. Ek gaan weggee althans, en gaan versprei, en vir mense gaan bid in die hostels. En ek het gesien, hoe lyk dit daar, dat as ek huis toe ry, saam met die een oom van ons kerk, Sondag Madda, dan was ek baie keer nie eens lus om te eet, as ek by die huis gekom het. So, sleg was die omstandighede.
God sien alle mense as gelyk. En as ek het sê, dan sê hulle, ja, maar ons is nou weer die ouens wat swaarker is, ons net Black Lives Matter, en al die goeders, dan sê ek, weet jy wat, die evangelie laat my nooit vergelyk nie. Die feit laat ander mense verkeerd optree gee nie my lisensie om dieselfde te doen nie. Die feit laat almal haat gee nie aan Stefan 'n lisensie nie. Die feit laat almal rassiste is, maak nie ek met die waarheid minder preek nie. Ek het nou eendag by 'n gemeente gepreek oor rassisme. Toe kom 'n ou vir my en sê, ja, maar ons is die slagoffers. Ek bly in regstellende aksie. Ek sê, die Nuwe Testamentiese kerk het ook. Hulle het ook regstellende aksie gehad. As jy 'n Christen was, het jy jou werk verloor in die Romeinse Ryk. As jy geweier het om die gode van die Romeine te aanbid, dis waaroor die eerste Petrusbrief gaan, is jy 'n vreemdeling. As jy geweier het om in Efese die keiser te eer of een van hulle gode te aanbid, het jy jou werk verloor, meneer. En dan sê Paulus vir hulle, dis die prys. Handelinge, ag, Openbaring 13. Jy kan nie koop en verkoop as jy nie die tyd Christen het geweier. Party ons verstaan hy teks so verkeerd. As jy nie die keizer se kop wil hê nie, narre. Nero die Christene laat doodmaak het in Rome, het baie Christene geweier om geld te gebruik waarop Nero se kop is. Verloor hulle werk, verloor hulle alles, word hulle vermoor. Maar hulle het nie die luxe gehad om hulle moordenaars te haat nie, om te sê dis unfair nie, om te sê ek is seer gemaak nie. Ek is te wat se naam nie, te wit, te swart, te bruin, te oud, te jong, te wat ook al. Jesus het vir wat se naams en kie gesterf. En daarom, Petrus, jy moet dan nou maar agterkom wat God rein verklaar het. Mag jy nie weer onrein beskou nie. Dan vertel Cornelius van sy verhaal en hoe hy vir Petrus laat kom haal het. Vers 34. Nou volg Petrus sy toespraak. Nou verstaan ek, die eerste keer, God maak nie onderskeid nie. Wow. Selfs die apostel, die leier van die kerk van die Here, die rots, die Petra, op wie die Petros staan van Matteus 16, op hierdie belydenis sal ek my kerk bou. Petrus se belydenis, U is die Christus, selfs Petrus moet groei en aanhou leer. En jy? Groei jy? Leer jy elke dag nuwe dinge? As Petrus dit moet leer, wat moet ek en jy nie leer nie? Maar dat hy in enige volk mense vir hom aanneem wat hom vereer en doen wat reg is. En nou begin Petrus die evangelie uitlê. Anders op Pinksterdag, wanneer hy die Ou Testament baie aanhaal, is Petrus nou net besig om die verhaal van Jesus te vertel. Dit is Daar lê baie bybeltekste achter wat hy sê in die Ou Testament, maar hy verkondig die eenvoudige, onverdunde evangelie van Jesus Christus. Vers 38, Handelinge 10. Julle weet van Jesus van Nazareth, dat God hom met die Heilige Gees gesalf en met krag toegerus het, om oral goeie werke te doen, mense gesond maak, die duivel uitgedryf uit mensheid, en ons is getuies wat hy in die Joodse land gedoen het. Hulle het hom doodgemaak, door hom aan een kruis staan, God het hom op die derde dag uit die dood opgewek, en hom laat verskyn, nie net aan die hele volk nie, nie aan die hele volk nie, vers 41, maar net aan ons, vir wie God gekies het om getuies te wees hiervan. Ons, wat na sy opstanding uit die dood, saam met hom geëet en gedrink het. Hy het ons die opdrag gegee om aan die volk te verkondig, en te bevestig dat het hy is, wat deur God aangestel is as regter oor lewendes en dooies. Van hom getuig al die profete, dat elkeen wat in hom glo vergewing van sondes deur sy naam sal ontvang, die evangelie in 'n neteldop, en almal sê, Amen. Iemand vir my sê, ek weet nie om te getuig nie, as sê van, ga leer wat doen Petrus by Cornelius. Leer die Bybel, vertel van Jesus. Wat het hy gedoen? Hy het gesterf en hy het opgestaan en ek is 'n getuie daarvan. Terwyl Petrus nog praat, vers 44, het die Heilige Gees op almal gekom. En toe hoor die Joodse gelowiges hoe die mense buitengewone tale gebruik en God prys. Onthou jy? Glossolalie gebeur hierso. Glossolalie of spreek in tale is nogal dit Amalek in die kerk, nê? Want ons het daai drie groot hoofstukke, tegnies 2, 1 Korinte 12, 1 Korintiërs 14, waar Paulus daaroor praat.
Paulus praat op vier plekken van die charismata, of die buitengewone, of die gaves van die Heilige Geest, nee? 1 Korintiërs 12 tot 14, Romeine 12, daar bij vers 6 tot 8, Efesiërs 4, dis die drie plekken waar Paulus daar praat, daar bij vers 7 tot 11, en dan in 1 Petrus, hoofdstuk 4, praat Petrus daarover. Charismata. Een charisma is een genade geskenk. Dit is, kom van die Griekse woord charis of genade, een geskenk wat die Here vir jou gee. Paulus verduidelik in 1 Korintiërs 12, dat God dit gee soos hy wil, die drie enige God, jy kan gaan kyk daar in vers 3 tot 7, gee, daar is een verskeidenheid van bedieningen, daar is een verskeidenheid van genadegawes, diezelfde God, diezelfde Here, diezelfde Gees gee dit. So die drie enige God gee soos hy wil, maar die punt van die gawes is niet dat jy dit het nie, dis wat jy daarmee doen. En tot vandag toe, gedoorie waar, verstaan mense dit nie. Het gaan nie daarover, ek het hierdie gawe, het jy die gawe, kan jy in tale praat, kan jy wonderwerke doen nie. Paulus sê, God gee dit met die oog op die opbouw van gelowiges. Trouwens, 1 Korintiërs 14 vergelyk die twee groot, wat Paulus die belangrijkste gawe, die minst belangrijkste gawe noem. Want uiteindelijk gee hy toch so klein rangordekie in 1 Korintiërs 12 vers 28 tot 30. Heel belangrijkste gawe van Paulus. In termen van die functie van opbouw is profesie. Profesie is niet toekomstvoorspelling nie, dis die bekendmaking van Godse wil. Met die implicaties van nou en voor die toekomst. Profete maak Godse wil bekend. Vertel nie waarseer stories nie. Tweedens, spreek vir Paulus is die grootste vraag, wat doen een gave? Bou dit jou op? En dis een hele punt. Oikodome, die Griekse woord, of is die woord vir opbouw. En hy gebruik het baie in 1 Korintiërs 14. Maar vat hy die gave wat die minste opbouw, namelijk spreek in tale, glossolalie. Hy sê, dit bou jouself op. Gebruik het privaat. Hy sê nie dat het verval nie. Hy sê, dit is een privaat gave vooral. Hoogstens twee persone in die publiek en dan moet mense op verstaan. Hy sê, want sy ouwens nie verstaan wat het is nie, sê hulle julle is vol soetwijn. Hy is glad nie teenspreek in tale of glossolalie nie. Die funksie daarvan oorroep die besit van die gave. Dit geld vir alle gaves. So as my gave jou nie opbou nie, moet ek stil bly. Waarom sê Paulus, as een profeet of een ander ouse gave nie opbou nie, bly stil. As jy je gave doen om Godse eer te steel, moet het niet gebruik nie. Stop het. Stop het. En nou hoor ons glossolalie. Want hou jy nou weer, die Heilige Geest kom in Handelinge 2, bestaande tale, in Handelinge 4 vers 31, dan begin die disciples net allemaal getuig, in Samaria, Handelinge 8, ons is nie mooi seker precies nie, maar ons weet, dat Simon sien, daar is een of ander buitengewone ervaring, maar hier is het glossolalie, dis die enigste ander plek, behalwe, ja, miskien Handelinge 19, en 1 Korintiërs 12 en 14. Die ander tekste oor charismata, of die buitengewoon, of die gaves van die Gees, is dit normale gaves. Leierskap, bemoediging, ondersteuning, dienslevering, enzovoorts. Goed. En dan, terwijl die gaves nou kom, dan sê Petrus, kom ons doop hierdie mense, want die doop is die teken. Wie verhinder dat hulle met water gedoop word? Elke keer is daar doop. Nie een volgorde nie, maar die doop is die teken dat jy deel geword het van die lewe van Christus. Die theologie van die doop is so mooi. Handelinge 2 sê Paulus, sê Petrus, hierdie belofte, as hy mense doop, kom julle en julle kinders toe, dan maak hy die verbond. As die hofdienaar van Ethiopië gedoop word, dan sê ek is nou in Christus. En hier ook, hulle word in die naam van Jesus Christus gedoop, vers 48. Dis wat Paulus sê, in Romeine 6, weet julle nie, vraag hy, vers 1, dat julle in Christus' doop ingedoop is nie, en dat julle dood is vir die sonde nie. Die doop maak my deel van 'n ander familie. Dit vertel ek is deel van Jesus. Oog, nou is Petrus nie moeilikheid.
Pinkster 2.0. En nou moet Petrus voor die kerk raak, by wijze van spreken, in Jerusalem verskyn. Rooi tapuite toe vir die leier. Wie het vir jou gesê, jy mag dit doen? Een commissie van onderzoek is op Petrus' sake. Petrus was in die huis van die Jode. Dit mag niet. En het het tot nou toe nie eindelijk gebeur nie. Hulle het om verwyd, Handelinge 11 vers 2. Jij het mense bezoek wat niet besnui is nie. Jy het saam hulle geëet, jou onreine. Het jy ook achtergekom godsdienstige mense? Ek praat van hierdie ouens wat in konkreet gegooi is met godsdienst. Hulle harte is so hard soos klip, maar hulle is godsdienstig. Hulle hou elke wet en elke reel en hulle vervolg allemaal wat niet soos hulle is nie. Ek ken een paar sulke ouens wat op my hakke is. Ander story. Hulle gee nie om dat mense gered word. Nou die dag toe ou my weer aanvat, sê ek, maar jy gesien mense word gered, al waaroor jy bekommerd is, is oor wie glo reg en wie nie, jy het nie nog tyd om by verlore mense uit te kom nie. Vraag van, wanneer laatst jy iemand tot bekering sien kom? Sê, ja, maar ek staan vir die waarheid, soos die ouwens in Jerusalem. Maar God dank, hulle, dier die geest word hulle oog op. Petrus het toe vir hulle alles mooi uiteengesit, Handelinge 11 vers 4. Dan vertel hy precies, ons het amper een herhaling van die verhaal, hoe hy vertel precies wat gebeur het, hoe die geest vir hom gewys het, Leviticus 11, sy onreinheid en reinheid reels is nou nie hier ter sake nie, en die punt is om uit, as jy uit onrein kos, as dit nou rein is, dan hoeveel te meer geld het nie vir mense nie. Dis die typische Joodse kalwa gomer argument, as het waar is van kos, hoeveel te meer is het nie waar van mense nie, van die kleinere na die grotere. Sy Matteus 10 ook, as God vir die mossies sorg, hoeveel te meer nie vir julle nie. Jode het dikwels daai vorm van argumentatie gehad. En nou vertel Petrus precies hoe die gees van die visioen gegee het, en hoe hy stem gehoor het, wat God rein verklaar het, Handelinge 11 vers 9. Drie keer gebeur, so Petrus, jy moet nou die boodskap kry. Toe kom daar nog drie mans uit Caesarea aan vers 11, wat nog symbolies is, en toe is Petrus en nog twee Jood, twee van sy vriende, ses van hulle na Cornelius' huis toe, hierdie ses van ons, en skaars het ek begin praat, Handelinge 11 vers 15, en toe die gees op hulle geval. En toe dink ek, sê hy, aan die woorde wat die Here gesê het, want hou en hy was daar. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word. Hulle het net soos ons aan die Here Jesus begin geloof, in hom begin glo, en God het aan hulle dieselfde gawe of geskenk as ons gegee. Wie was ek om dit te probeer verhinder? Jo, en vir eerste keer, ek hoop so baie kerkrade en leiers hoor dit, het die kerkraad en die synode toe nie weer gestry en nog een kommissie aangestel en weer van vooraf begin beklei en gestem of dit die waarheid is nie, want lyk vir my baie kerke glo net in die waarheid as allemaal gestem het daaroor. Toe het die gelowiges dit hoor, was hulle tevrede. Hulle het God geprys en gesê, God self het mense wat nie Jode is nie tot inkeer gebring om aan hulle die lewe te gee. Toe daag Pinkster 2.0 in Jerusalem op. Toe is die sirkel voltooi. Petrus moes die Pinkster wat hy in Jerusalem in die Here se naam afgeskop het, terugbring Jerusalem toe, sodat Jerusalem se harte kan ruimer word, sodat hulle kan ophou met hulle wettiese reëls, rein, onrein, in en uit. Jy en ek het vandag die voorreg gehad om nou op die hake te loop van die Petrus siklus. Ons was saam met Petrus in Joppe. Ons was saam met hom by Eneas, wat hy gesond gemaakt het in die naam van die Here, in Lydda. Ons was saam met hom in Cornelius' huis in Caesarea Maritima. En ons was ook saam met Filippus op die pad, daar na Samaria toe, waar Petrus ook aangekom het. En ons het wonderlike dinge beleef, hoe onrein mense gered word, hoe vroue lewendig word, hoe siekes genees. Ons het gesien hoe word die gees uitgestort. Ons het belewe dat wat God rein gemaakt het, niemand onrein mag maak nie. Mag die Here ou en nuwe skatte diep in ons harte inskrywe. Mag hy ons kanale van die Heilige Gees se krag maak,
mag ons geleiders wees van die kracht van die Gees. En mag dit wat gebeur wanneer die Gees kom, elke keer met ons gebeur, terwijl Penny my liefste klein hoentjie by my opdag, mag ons rechtig waar kanale wees van die Heilige Gees. Mag blijdschap ons oorvloei. Kom ons sluit af met gebed. Dankie Heere dat het Pinkster is, dat die Gees gekom het. Gee dat die Gees ook op ons sal val, dat ons vol sal wees van die kracht van die Gees, dat die kracht door ons sal loop. Dankie Heere Jezus dat U gesê het, elkeen wat in U glo, strome levende water, sal uit hulle binneste vloei. Dankie dat het in my leven ook waar is. In Jezus' naam. Amen. Vrede vir jou, tot volgende keer. Thank you.